Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 76 of the Afrikaans reading of the Quran, die Heilige Quran. Apologize for that. Die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him abundantly. Please obtain your Quran today. Free copies available from the IDM 031-304-6883, IPCI 031-306-002607, MJC 021 in Cape Town 6844606, or from Shwani Muhammad's Hardware 012 in Lodium 3746102, and I obtained my copy from Jones Yunus Musadada from Musa Insurance Brokers. May Allah subhanahu wa ta'ala reward all of them abundantly. Ameen. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful, and die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Hoofstuk 3, die familie van Amran, Surah 3, Ali Imran, episode number 6, afdeling 18. O God, geen wins vir die vyand. Hulle wat op die geroep van Allah en die boodskapper geantwoord het, al was hulle swaar gewond. Op hulle wat goed doen en regverdig handel, wag 'n groot beloning. Hulle aan wie gesê is, die volkere het teen julle saamgetrek, vrees hulle daarom. Maar wie se geloof daarna nog groter was, en wat geantwoord het, Allah se hulp is vir ons genoeg, en hy is 'n uitmuntende voog. Daarom het hulle met die guns van Allah en sy genade teruggekeer. Geen kwaad het hulle oorval nie, en hulle het sy welbehae gesoek. En Allah is die Heer van groot genade. Dit is die duiwel wat sy vriende bang maak. Maar moenie hulle vrees nie, maar vrees my as julle gelowig is. En moenie verdrietig raak oor diegene wat hulle in die ongeloof inhaas nie. Hulle kan tog niks aan Allah doen nie. Allah is van plan om hulle geen aandeel in die Heer namaals te gee nie, en op hulle wag 'n groot straf. Voorwaar, hulle wat die geloof verruil vir ongeloof, kan niks aan Allah doen nie, en vir hulle is daar 'n smartlike straf. En laat die ongelowiges nie dink dat die uitstel wat ons hulle verleen, goed is nie. Ons verleen hulle slegs uitstel, sodat hulle in sonde kan toeneem. En daar is vir hulle 'n vernederende straf. Allah sal die ongelowiges in hulle huidige toestand laat bly, totdat hy die goeie van die kwaad geskei het. Ook gaan Allah aan julle die ongesiene nie bekend maak nie, maar kies as sy boodskappers wie hy wil. Glo daarom in Allah en aan sy boodskappers. En indien julle glo en Godvreesend is, sal daar vir julle 'n groot beloning wees. En laat hulle wat uit synigheid nie van die dinge wat Allah uit sy oorvloed aan hulle geskenk het, wil bestee nie, nie dink dat die hulle ten goeie gereken sal word nie. Nee, dit sal hulle ten kwade gereken word. Hulle sal op die dag van opstanding 'n halsband van geriegheid om hulle nekke dra. En aan Allah behoort die erfdeel van die hemele en die aarde, en Allah is bewus van julle dade. 76, 77. Join me in the next episode, which is episode number 77. Alhamdulillah Rabbil Alameen.